Nuwe vlak 5 regulasies. Ons moet almal opofferings maak. Die droogte is almal se probleem. As jy ding ons almal van top tot bottom is besig om saam deur hierdie historiese droogte te saffe, maak jy 'n groot fout. As jy wil weet hoe dit voel om die dors te wees, ek kom soek iemand. It will change your life. Daar is nie genoeg water vir almal nie. Hulle het die chaos gekreë. Wat kan ons doen?